Ek maak 'n somerbessie en vanilla panna cotta. So wat doen ons heel eerste? Eerste gaan ons die bessiesap warm maak en ons gooi 'n bietjie van die druiwesap in. Jy kan enige dit vervang met enige iets anders, solank hy deurskynend is sodat jy die bessies kan sien. En dan gooi jy 'n bietjie strooisuikers in om 'n bietjie soeter te maak. So terwyl hierdie nou oplos, gaan ons nou 'n bietjie hierso die arbeie sny om dit onder in die enige iets arbeie. Die stabitemies miskien wat is regtig somerie wat alles is nou beskikbaar. Is. Alles hier is nou op. Gelos, wat wil jy ingooi okay, voor ek self inklik? Gooi ons hierdie 4 gelatine sheets in. Mense is baie bang vir gelatine om dit te werk. Sit jy hom eers in koue water? Ja, yes, sodat hy oplos. So kom gooi jy vir ons hierdie vruggies dan nou in hierdie bakkies, saam met hierdie appeliefies. Jy gooi 'n vol van hierdie bessies onder. So in die silwer bakkie doen ek nou vir die res van die gaste 'n paar. Yes. En jy wil dit in die silwer bakkies ook hê. Ek hou hiervan hierdie dat jy nie net rooi gebruik nie, want hierdie geel goedjies gaan beter beter afwys. Maar daar's in Desember baie lekker bessies soos blueberries en raspberries en allerlei enige bessies waarvan jy hou. Wanneer kom jou gelatine? Dis nou die volgende. Dan sit jy dit net hier in en dan roer ons dit en ons sal hulle oplos. En dan gooi ons dit nou hierso in die bakkies net so halfpad. Wat hy die bessies toemaak. So gaan haal jy vir ons die in die yskas wat ek reeds wat jy net nou gemaak het. Yes. Hoe lank is dit oornag? Dis 4 ure, maar verkieslik oornag want jy gaan nou 'n heerlike vanilla panna cotta maak wat jy nou boor gaan gooi. En as die jelly nie heeltemal geset het nie, dan gaan die panna cotta bo oor so warm wees dat hy dit gaan smelt. Kyk, ek hierdie bak vir terug hier. En dan gaan ek nou so lank met die panna cotta begin. Kyk, ons is baie bly as die gaste is, ons maar ons is blyer wanneer hulle ry en dan vreet ons al hierdie op. Presies. Soos vlugte. Dis 'n hele week gaan julle panna cotta. Dit is baie mooi want ek dink as jy dit lank laat stol, dan kan jy dit dra soos 'n borsbel. Dit lyk vir my soos juwele. Ja. En dis een van die nice. Wel, hierdie gaan ons nou die gelatine in die warm water sit. Terwyl hy dit oplos, gaan ek nou die room hier ingooi. Dit moet nie kook nie, dit moet net warm word. Hoeveel room is dit net totdat jy voel? Ja, maar vetvry gaan nou nie in hierdie een werk nie. Nee. So ons gee jou tyd vir alles. Sjokolade by en jou caster sugar en dan 'n vanilla pot. 'n Vanilla pot laat ek nie wegskuif dat die mense sien wat nie moet. Dis die eerste keer in my lewe dat ek dit sien. Dat iemand dit eers deursny. Want ek werk die hele ding en dan ten tyd dat ek al inwendig bloei dan het ek een druppel uit. En dan natuurlik gooi ek die hele pot ook in met onthou om hom uit te haal. Uithaal na die tyd. En as hy nou van die stoof afkom of wat daai net gesmelt is, die sjokolade, dan gooi ons net die gelatine by. Gooi jy weer suiker by daai storie? O, hierso by 'n klein bietjie, ja. En bring jy die room tot kookpunt? Nee, nee, net dat hierdie sjokolade smel. Miskien moet jy maar vir ons 'n glasie rooi wyn ingooi. Daar is hy. Sy is skaam nie. Okay. Hier is ons Checkers wynroete, 80 landgoedere, 8.606 Shiraz. Weet jy werk die 8.6 verhaal? Nee, vertel my. Kyk. Checkers gaan na wynplase toe. Ja. En dan koop hulle van die beste wyn. Maar hulle verkoop vir goedkoper as die wynplaas self. Kyk, ons het ook ons metodes om die boere te oortuig. Dan gee ons 'n nommer want ons mag hierdie naam gebruik. Dit is die ooreenkoms. So nou moet net gou hierdie seker maak dat hierdie vanilla agterbly. Daar sy. Omdat hierdie nou nie gekook het nie. Is hy net so 'n bietjie, kan so 'n bietjie laat staan. Anders gooi jy hom net oor jou gesette jellytjies. Dis baie makliker as wat ek gedoog het. Ja. In die winter kan jy 'n sjokoladelaag maak. Definitief. Ek het hier van die kan rooswater insit om die jellytjie bietjie te flavour. So, ek gaan nou so hierdie. Wag, jy kan hulle so lank hier op pad. Ja, gaan kry ek vir my. Maak ek gou nog 'n pelgrimstog yskas toe. Dit is die opwindendste deel van om enige mens te sien kook, want ek is nie gemaak om iets uit 'n houer uit te kry nie. Sê, ons sit hom nou hier so in lekker warm water. Ons daai mesie daar my aangee dat ek hom net afvee. Jy maak nou nie die mes ook warm soos een wat 'n family treintjie wil bou of so nie. Mag jy kyk wanneer dit hy los is. Nou. Okay, so. Want jy seker 'n bordjie ook hè. Yes, asseblief. Nou, bel jy nou 'n waarsegster of iets en sê my pudding is amper los of ons weer vir die beste. Mag ek hoor 'n geluidjie? Das. Kyk hoe beautiful. Maar as jy mooier bessies hier insit, dis die blou bessies en so aan. En dan sit jy nou net baie van hierdie lekker somer bessies wat ek al hier nou beskikbaar het daarom. En as jy nou regtig wil, kan jy nog 'n bietjie van roompies ook bygooi.